Thank you.
Goedenavond en welkom. Ons is so blij jy keer saam met ons hier so by Edge. Ons hoop dat hierdie diens jou stig, dat jy na hierdie diens sal wegstap en regtig sal beleef hoe God bezig is om 'n nuwe hoofstuk in jou lewe te skryf. Ons is bezig met hierdie tema Next Chapter en ja, ons is excited om vanavond se boodskap ook te hoor. En ek wil dankie sê vir elke liewe persoon wat 'n bydrae maak. Ons wil graag aan julle terugvoer gee dat ons tans vir 17 families kos gee en jy maak dit moontlik. So baie dankie dat jy hierdie kospakkies wat ons vir mense gee moontlik maak. Indien jy graag sal wil gee, hou die skerms dop vir maniere hoe jy dit kan doen. Gaan in die tyd van worship ingaan en regtig die Here aanbid. En ek wil jou vra, daar waar jy by jou huis is, wil jy nie net regtig jou gedagtes in hierdie oomblik op Jesus sit en seker maak dat jy nie distracted is deur 'n klomp ander goed nie, maar dat jy fokus werklik op Jesus is en kom ons maak sy naam groot. Impossible. Nothing is impossible. Oh, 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 oh. I can live by what I
me out, lifting me up. How great is your love? Took my shame, buried my burdens in fields of grace. You called me out, lifting me up. How great is your love? Heights of heaven, you step down to earth in this imperfection, gave your life for us. We are amazed, we stand in awe, for we have been changed by the power of the cross. How great, how great, how great is your love. How great, how great is your love. How great, how great is your love for us. In your kindness, you lead me home. In your presence, where I belong. You call me out, lifting me up. How great is your love. From the heights of heaven, you step down to earth. Innocent perfection, gave your life for us. We are amazed, yes we stand in awe. We have been changed by the power of the cross. How great, how great, how great is your love. How great, how great, how great is your love. How great, how great, how great.
al die manne en manninne van Edge. Het is vir ons een voorreg om saam met jou te kuier. Ons is bezig om hierdie maand te reis oor die thema Next Chapter. En dit is vir my een voorreg om saam met Hannes vanavond een bykie met julle te praat oor hierdie thema. Hannes, baie welkom. Danie, baie dankie, wat een voorreg om vanavond saam met Edge te kan kuier. In die sportwereld praat hulle baie keer van die X-factor. Manne en vrouwe wat net een besonderse stuk potentiaal of vermoe het om goed te laat gebeur. En in ons wandel saam met die Here is al sekere eerste beginsels en die Hebreërs praat daarvan, van bekering, doop, wandel saam met Jesus, die woord, studie van die woord, gebed. Maar in hierdie reeks rondom Next Chapter wil ons bykie vanavond praat oor die thema guns. Wat is guns? Ek het op een stadium so paar jaar terug een boek gelees van Craig Rochelle met die thema Eat, waar hy praat van die X-factor, die iets wat iemand, man of vrou, het in hulle leven, wat jy net beleef, dis die guns of die teenwoordigheid van die Here. So vanavond gaan dalk een bykie abstract wees, vanavond gaan dalk een bykie vir jou een bykie weird klink, maar in die woorde van my pa wil ek sê, poer het in jou pipe en smoke het. Dink een bykie daar oor na, gaan mediteer een bykie net oor hierdie woord guns. En ons wil dit gebruik as een akroniem, maar ek wil begin met Handelinge 2 vers 47. Ons gaan lees hierdie ou vertaling, die 33 vertaling, net vers 47, en hy praat van die vroeë kerk, hy praat van die eerste kerk, hy sê, terwyl hulle, dis die kerk, God geprys het en in guns was by die hele volk, en die Here het dagliks by die gemeente gevoeg die wat gered is. So ons gaan vanavond een bykie guns opbreek as 'n akroniem. Hannes gaan vir ons begin en reis saam met ons, maak 'n paar notas, kom ons reis oor hierdie thema Next Chapter, vanavond praat ons oor guns. Ons gaan begin met die G, wat staan vir genade. Die van julle wat nie weet waarvoor dit staan in Engels nie, dit beteken grace. As jy in die Bybel gaan kyk, kom jy achter dat grace of genade 40 keer in die Nuwe Testament voorkom. Graag lees ek vir julle stuk uit Romeine uit, Romeine 5 vers 20 tot 21, en ek lees jou uit die New Life Application Bible. Dit sê die volgende: God's law was given so that all people could see how sinful they were. But as people sinned more and more, God's wonderful grace became more abundant. So just as sin ruled over all people and brought them to death, now God's wonderful grace rules instead, giving us right standing with God and resulting in eternal life through Jesus Christ, our Lord and Savior. Die bloed van Jesus het ons skoon en vry gewas. Dit is amper soos 'n leer wat jy het voor jou en jy is besig om op die dak te klim. En elke sporkie wat jy 'n tree boontoe gee, kan moontlik sonde wees. As jy gly, val jy weer af tot heel onder. En as jy opkyk boontoe, kan jy nie die eindpunt sien of hoe ver die dak van jou is nie. Maar gelukkig met die feit dat ons Jesus Christus het en dat hy ons skoon gewas het in sy bloed en dat sy genade vir ons daar is, is hy daar om ons elke keer te vang en ons op te tel en ons op te stoot na boontoe. Lees hierdie gedeelte as jy weer by die huis is. Romeine 5 vanaf vers 20 tot en met 21. So ten eerste sê ons vir mekaar vanavond, genade of guns is eerstens genade. Dis 'n geskenk van God af. Ten tweede is guns 'n uitvloeisel van twee goed, glo ek. Eerstens, dis 'n hart wat onverdeeld op God gerig is. En dis 'n persoonlike ding vanaand. Jy alleen weet of jou hart onverdeeld op God gerig is. Ons kan baie keer, en ons beleef dit in die tyd waarin ons leef, in die wêreld waarin ons leef, dat ons sien, baie keer praat mense groot game. Maar die vrug sê iets anders, of die vrug wys na iets anders.
So wanneer ons vanavond praat oor hierdie woord guns, dan is dit een uitvloeisel van wat eerstens in jou hart aangaan. Is jou hart vanavond onverdeeld op God gerig? In ander woorde, is hy die CEO, is hy die hoofuitvoerende beambte van jou leven? Of staan jy daar ook moontlik nog as hoof of leier van jou eie leven? Dit nummer 1. Tweedens is hierdie uitvloeisel, is dit een stuk gehoorzaamheid. As jylle my lief het, sal jylle my gebooie bewaar. As jylle my lief het, sal jylle doen wat ek sê, wat die woord sê in Johannes. Ek wil vir jou net een aanhaling lees in Genesis 6 vers 8, net rondom die story van Noach, wat sê, but Noah found favor in the Lord. So as kyk nou net Noach sy story kortliks, sy man wat opreg was, hy het gewandel voor die Here, en toe God sy opdrag kom, maak die saak hoe ridiculous het geklink het vir die omstanders en die mense wat gehoor het en gesien het waarmee hy bezig was, het hy net in een fout gedoen wat die Here gesê het. Ek glo met my hele hart, guns is 'n uitvloeisel van 'n hart wat onverdeeld op God gerig is en gehoorsaamheid. Dan is het belangrijk om die nota te maak, dat die gehoorsaamheid is nie een klomp wette en reëls in my leven nie, die gehoorsaamheid vloei vanuit my verhouding met die Vader. Dit wat Hannes vanavond eerstens gesê het, ons het Godse kinders geword, deur Jesus' bloed aan die kruis, deur sy groot genade. Maar wanneer ek en jy sy kinders is, wanneer ons sy seuns en sy dogters is, dan vra God van ons, om na sy stem te luister, om te doen wat hy sê, kinderlik, net te besef, sy plan is soveel groter as ons plan. Daniel, dis so waar wat jy gesê het, as een mens kyk na Noagse story en hoe hy bespot was, as een mens moet kyk oor die tydperk, hoe lang dit omgevat het om hierdie ark te bou, en hoe die mense om gespot het, kan sien hoe hulle om hom gestaan het, en vinger na hom toegewys het, en vir hom gelag het, oor dit wat hy besig was om te doen, kan een mens terugtrek na 2020 toe. Ons moet aanhou om die heeltyd die guns wat God oor ons lewens het, uit te oefen. En dit maak nie saak wat sy teenstand ons kry, vooral in hierdie tydperk wat ons nou het nie. Vooral met sociale media is het so makkelijk vir mense om een post oor jou en jou christenskap te los. Maar hoe lewe jy dit uit? Dit is nie te sê dat jy in hierdie tydperk wat jy lewe, die guns wat daar op jou lewe is, gaan sien nie. Maar die nalatenskap van dit, wat daar gaan wees, gaan breekdeel en massief wees. As ons kyk na die N van guns, staan dit vir nabij. En ek wil graag vir jou lees uit Romeine 10 vanaf vers 8 uit, waar die volgende sê. In fact, it says, the message is very close at hand. It is on your lips and in your heart. And that message is the very message about faith that we preach. As jy gaan kyk na nabij, is guns accessible vir enige iemand. Guns is nie net vir iemand wat in God glo nie. Ek glo dat guns oor 'n persoon wat nie in God glo, sy lewe ook is nie. Gaan kyk 'n bietjie na guns, ons het nou net van Noag gepraat. Gaan kyk na Dawid, na Josef, selfs na Petrus, na Paulus, om te dink dat Petrus het gegaan en hy die Here het hy verraai. Wie sou gedink het, dat die Here se guns die heeltyd saam met hom sou gewees het? En toch was dit daar. As jy gaan lees, toe die Here opgevaar het na die hemel toe, en die Heilige Gees was oor hulle uitgestort, het hy die leier geword, en hy het die kerk begin. Guns, as God het oor jou lewe uitgespreek het, glo ek, sal altyd saam met jou wees. Ja, ek dink baie keer het ons hierdie gedagte dat guns of die salving van die Here of die teenwoordigheid, daar hang af, wat jy dit ook al vanavond wil noem, is iets wat, dis vir ander mense, dis vir ouderlinge, dis vir predikante, dis vir sendelinge. Maar dis nie wat die woord sê nie. Die woord leer van gewone manne en vroue wat na by God geleef het en hulle lewens het getuig van sy guns.
Ek dink aan Dawidse woorde in Psalm 23 waar hy afsluit. Hy sê, net goedheid en guns sal my volg, elke dag van my lewe. As jy gaan kyk na Dawidse lewe en 'n studie maak van Dawidse lewe, dan sien jy, Dawid was baie keer stout geweest. Dawid het baie keer gedoen wat nie God behaag het nie. Dawid was 'n pa wat 3 seuns aan die dood afgestaan het. En dan eindig hy Psalm 23 af, hy sê, net goedheid en guns sal my volg, elke dag van my lewe. En dit bring ons by die S van guns vanaand, wat praat van seën. En ek glo, en dis een van my lewensfilosofieë, God seën ons om 'n seën te wees vir ander. Guns is nie daar so dat ander mense jou moet polish en ander mense oor jou moet praat en jy die flavor of the month moet wees nie. Guns is daar vir ander mense. Jesus sê, by meer as een geleentheid, hy sê, hy het nie gekom vir die wat gered is nie, hy het gekom vir die wat ongered is. Hy sê, hy het nie gekom vir die wat gesond is nie, hy het gekom vir die wat die geneesheer of die dokter nodig het. So sy guns het gevloei na verlore gaande wêreld. Ek dink aan Johannes 3 vers 16, God het sy seun gegee. So God se guns gaan nie oor om jouself beter te laat voel en jy beleef 'n paar hoendervleis oomblikke nie. God se guns is daar om 'n seun te wees vir ander mense. En om 'n seun te wees het soveel fasette. Weet baie keer as ons praat oor guns en as ons praat oor seën, dan is ons eerste gedagte geld. Maar dis so ver van die waarheid af. Guns en seën is om te weet ek behoort aan die Here. Ek is sy seun, ek is sy dogter. Ek het die voorreg om saam met hom te wandel. En my lewe, deur my woorde, deur my dade, moet 'n inspirasie wees vir ander mense. Ek sê altyd vir my kinders, los mense beter as wat jy hulle gekry het. Dis seën. Dis om 'n geseënde van die Here te wees. Geseënde van die Here beteken nie dit gaan altyd reg nie. Dis nie 'n Toyota evangelie wat ons aanhang nie. Geseënde van die Here is op die bergtop oomblikke van my lewe, maar ook in die valleie, kan ek vir ander mense 'n blessing wees. I can be a blessing to them. En mag die Here ons help om ons gedagtegang net 'n bietjie te skuif in hierdie tyd waarin ons leef. God seën ons om 'n seën te wees vir ander mense. Anders kan ek jou vanaand vra, in jou eie lewe, beleef jy guns? En dalk het net so 'n bietjie in te kleer. Dani, weet jy, guns oor my lewe, en as Riai was, dan sou jy dit beam het vanaand, het nie net begin in 2020 met die COVID-19 wat ons op die oomblik het nie. Guns het in my lewe al begin die dag wat ek my hart en my lewe vir die Here gegee het. En weet jy, van my skooldae af tot en met universiteitsdae en wat ek my eie besigheid begin het, was God daar gewees. Weet ek het 'n stukkie neergeskryf hier wat ek ervaar het en ek moet sê toe ek voorberei het. Sê die volgende, ek glo dat as jy ons nie ten volle onder die gesag van God staan nie, sal ons dinge nie uitwerk soos wat dit moet uitwerk. En dit is wat Daniël ook nou gesê het van 'n onverdeelde hart. Jy moet ten volle onder die gesag van God wees. En ek prys die Here en gee hom al die eer vir dit wat hy al in ons lewe gedoen het en sover nog doen. As dit praat oor die kerk, die Nuwe Testamentiese kerk, in spesifiek vers 47, praat in die Engelse van favor, die woord charis, wat beteken divine influence upon the heart and its reflection in life. Divine influence upon the heart and its reflection in life. My woorde is vanaand te min, my woorde skatte beperk, om regtig uitdrukking te gee aan hierdie woord. Maar ek beleef, wanneer ek en jy wandel saam met die Here, wanneer hy die bestuurder is van my lewe, is die natuurlike uitvloeisel sy guns. Mag dit die next chapter in jou lewe wees. Mag jy dit gaan ondersoek. Beleef jy dit?
Ervaar jy dit? Beleef jy hierdie gids? Beleef jy dat goed vir jou uitwerk? En indien dit vanaand nie so is nie, het jy nodig om 'n bietjie voorraadopname te gaan doen. En wanneer ek hierdie goed sê, het jy nodig om dit in konteks te verstaan, dat ons gaan bytydjie deur winters. Miskien gaan jy vanaand deur 'n winter, miskien is jy in 'n winterseisoen. Maar selfs in die winters is daar twee goed wat ek my altyd afvra. So is ek besig om te doen wat die Here sê, is daar sonde in my lewe. As ek daai twee goed gemaklik kan antwoord, dan weet ek is net 'n seisoen. Is net 'n ding waarter ek gaan God wil sekere karaktereienskappe inbou in my lewe, die goeie herder, die wynmaker wil my snoei sodat ek meer vrug kan dra, Johannes 15. Hannes, kan ek vir jou vra vanaand? Net om vir ons te bid. Elkeen wat kyk, dat hulle sal beleef, eerstrangs in hulle lewe sal ervaar God se guns. Here, eerstens, dankie vir die goedheid en die guns vir ons lewe. Dankie dat U daar is elke dag. Here, soos wat U vir die mossie sorg, hoeveel te meer sal U nie vir ons sorg? En ek is al so moeg om te hoor by mense dat hulle bekommerd is oor môre, dat hulle bekommerd is oor wat gaan gebeur in die volgende 5 minute. Wat is die reëls wat nou weer neergelê gaan word? Ek weet nie wat gaan word van my nie, ek weet nie wat gaan gebeur met my nie. Ek wil vir jou sê vanaand, hou vas aan die Here. Goedheid en guns sal saam met jou wees. Ons oplossing is nie dit wat die president sê nie, maar dit wat Jesus Christus vir ons sê en beloof in U. Here, dat U saam met elke kyker wat U is vanaand, saam met hulle sal beweeg, dat hulle die rustigheid en die kalmte oor hulle lewe sal ervaar. Ons ken nie altyd almal se storie nie. Ons weet nie altyd wat aangaan wanneer die huis deur toegemaak word. Maar Here, dat goedheid en guns saam met ons sal wees tot aan die einde van ons dag. En ek bid, Here, dat ons weer gou saam met mekaar in hierdie kerkgebou teenwoordig sal wees. In naam verheerlik. Amen. Dankie dat jy vanaand saam met ons gekuier het. Mag jy ook in hierdie seisoen beleef 'n nuwe hoofstuk, 'n next chapter ook in jou lewe en in jou verhouding met die Here. God bless jou vir een rede, om 'n seën, om 'n blessing vir ander mense te wees. Cheers. Ons hoop jy het hierdie online diens saam met ons geniet. Indien jy meer wil weet of jy het enige inligting nodig, kyk vir die nommer hieronder op die skerm en jy kan ons kontak. Indien jy nood het in enigiets wat jy, selfs as jy net met iemand wil praat, kontak hierdie nommer en ons sal jou help. Mag jy 'n awesome week hê. Ons sien jou weer volgende week.